Watter een van die volgende is 'n kontakkrag? A. Wrywingskrag. B. Magnetiese krag. C. Elektrostatiese krag. Of D. Gravitasiekrag. Die regte antwoord is A. Wrywingskrag. Kontakkrag impliseer kontak tussen twee voorwerpe. Hulle moet dus fisies aan mekaar raak. Nou kom ons kyk eers na ons drie nie-kontakkragte. Die eerste ene is magnetiese krag. Magnete trek mekaar aan of stoot mekaar af sonder om aan mekaar te raak. Elektrostatiese krag is ook 'n nie-kontakkrag, want gelaaide voorwerpe kan mekaar oor 'n afstand aantrek of afstoot. En dan gravitasiekrag. Dink aan die maan wat aangetrek word deur die aarde sonder dat daar enige kontak is. Wat ons bring by ons kontakkrag, wrywingskrag. Vat gou jou twee hande, vryf hulle teen mekaar. Daar is kontak. Wrywingskrag is 'n kontakkrag en daar vind ook dan uit die aard van die saak energieomsetting plaas. Na ruk word jou hande warm, dis hitte-energie, en jy kan dit ook hoor, klankenergie. So die korrekte antwoord is wrywingskrag is 'n kontakkrag.